Vriende, ons lees in Psalm 1 vanaf vers 1. Welgeluksalig is die man wat nie wandel in die raad van goddelose nie, wat nie staan op die weg van sondaars nie en nie sit in die kring van spotters nie, maar sy behaas in die wet van die Here en hy oordink dit dag en nag. En hy sal wees soos 'n boom wat geplant is by waterstrome, wat sy vrugte gee op sy tyd, waarvan die blare nie verwelk nie, en alles wat hy doen, voer hy voorspoedig uit. Wanneer ek hierdie woorde lees, dan herinner dit my daaraan dat dit belangrik is om 'n waardegedrewe lewe te leef. Ons waardes is soos 'n interne kode. Dit is wat ons gebruik om besluite te neem. Ons waardes help ons om te onderskei tussen wat reg en verkeerd is en tussen dit wat goed en beter is. Ons waardes stuur ons lewe in 'n bepaalde rigting omdat ons waardes 'n invloed op ons besluitneming het. Daarom is dit belangrik dat ons ons waardes sal identifiseer, dat ons ons waardes sal definieer, sodat ons weet wat ons met daardie waarde bedoel. En vir kinders van God is dit ook belangrik dat ons ons waardes met die woord van God sal belyn, sodat ons deur die manier waarop ons leef eer aan die Here sal bring. Daar word gesê, hy wat vir niks staan nie, sal vir enige iets val. Daarom is dit belangrik om waardes te hê, te identifiseer, te definieer en met die woord van God te belyn. Iewers het ek eenmaal gehoor dat iemand gesels en sê dat forelle stroom opswem. Dat dit algemeen bekend is dat forelle stroom opswem. Daar is wel een soort wat nie stroom opswem nie. Dit is die dooies. They go with the flow. Ek wil jou daarom vandag aanmoedig. Kom ons lewe 'n waardegedrewe lewe. Waardes wat geïdentifiseer is, gedefinieer is, met die woord van God belyn is, sodat ons, of ons eet of drink of enige iets doen, aan die Here eer sal bring, soos Paulus in 1 Korintiërs 10 vers 31 ons leer. Vrede vir jou.